saam lees uit Galasiërs 3 vers 1 tot 14, maar voordat ons dit saam lees, kom ons bid eers saam. Here, baie dankie dat ons die voorreg het om u woord te kan lees en te kan weet dat u deur u Heilige Gees ons ook wil herinner aan die woorde van ons Here Jesus, aan die hart van ons Here Jesus. Daarom bid ons nou dat u ons geestesoë sal oopmaak, ons geestesore sal oopmaak, dat ons kan hoor wat u vandag vir ons wil sê. Help ons om alle vooropgestelde idees bietjie een kant toe te skuif en net ons harte oop te maak vir u stem, u woord, u gees. Ons vra dit in Jesus se naam. Amen. Vandag gaan ons net weer 'n slag kyk na wat is die implikasies van wat hier gebeur het in hierdie gemeente en waarom Paulus so ontsteld is dat die gemeente nie kan verstaan wat dit beteken dat hulle uit genade vrygekoop is nie. Ek lees uit die 2020 vertaling. O julle dwaase Galasiërs, wie het julle getoor? Julle voor wie se oë Jesus Christus voorheen as gekruisigde uitgebeeld is. Net dit wil ek van julle weet. Het julle die gees ontvang op grond van die uitvoering van die wet of op grond van julle geloof in wat julle gehoor het? Is julle so dwaas? Julle het met die gees begin, wil julle nou met die vlees eindig? Het julle vergeefs soveel beleef? Indien wel, dan was dit inderdaad te vergeefs. Gee hy dan vir julle die gees en verrig hy kragtige dade onder julle op grond van die uitvoering van die wet of op grond van julle geloof in wat julle gehoor het? Soos van Abraham gesê is, Abraham het God geglo en God het sy geloof vir hom as regverdiging gereken. Besef dan, die mens wat uit die geloof is, die is kinders van Abraham. En omdat die skrif dit vooruit gesien het, dat God die heidene op grond van geloof regverdig sou verklaar, het die skrif, die evangelie, die goeie nuus, reeds vooraf aan Abraham verkondig. In jou sal al die nasies geseën word. Daarom word die mense wat glo, saam met die gelowige Abraham geseën. Trouwens, diegene wat op die uitvoering van die wet staat maak, val onder 'n vloek, want daar staan geskryf, vervloek is elkeen wat nie hou by alles wat in die wet geskryf staan en dit nie uitvoer nie. En dat niemand op grond van die wet voor God geregverdig word nie, is duidelik, want die regverdige op grond van geloof sal leef. En die wet is nie gegrond op geloof nie, inteendeel, die mens wat hierdie dinge doen, sal hierdeur leef. Christus het ons vry gekoop van die vervloeking van die wet, deurdat hy in ons plek 'n vervloeking geword het. Want daar staan geskryf, vervloek is elkeen wat aan 'n hout hang. Die doel was dat die seën wat Abraham ontvang het in Christus Jesus na die nasie sou gaan en dat ons die gees wat beloof is deur die geloof sou ontvang. Tot sover. Een van die hartseerste en ontstellendste verhale vir my in die Bybel, om die waarheid te sê, as ons dit lees, dit slaan 'n mens stom eintlik, nê? Is daar deur in Exodus met die Israeliete. Kan julle dink dat 'n nasie, 'n volk, vir meer as 400 jaar in slawerny en in verdrukking geleef het? En dit was nie maklik nie. As jy bietjie gaan lees daar in hulle geskiedenis, was hulle erg mishandel. Hulle was geslaan. En dan begin God die bevrydingsproses onder leiding van sy dienskneg Moses en die een na die ander asemrowende wonderwerk gebeur. Dink maar net aan die 10 plaag. En dan daardie
daardie nacht toe hulle vlug uit Egypte, meer as 1 miljoen mense met 'n bietjie diere en dit wat hulle by mekaar kom maak, vlug in die nacht en hulle kom by die Rietsee. En julle onthou ons nou al die wonderwerke, ek hoef nou nie vir julle dit alles in detail weer te vertel nie. Hoe God, toe hulle daar stom geslaan by 'n see kom, vir hulle die see oopmaak en die woord getuig op meer as een plek, dat meer as 1 miljoen mense op droë grond deurgestap het. Droogvoets staan daar. En ons weet wat daarna gebeur het, toe die Egiptenare gedink het, hulle kan dieselfde pad loop. Hier is God se volk op pad om in vryheid na hulle beloofde land te gaan, die land wat bekend gestaan het as die land van melk en honing. En dan lees ons in Exodus, hulle was skaars 2 maande deur al hierdie wonderwerke op pad. Nou kan 'n mens dink, 2 maande klink nou baie lank nie, maar wat is dit nou in vergelyking met meer as 400 jaar? En nou murmureer hulle, hulle kla nie net nie, daar staan letterlik, hulle het by Moses en Aaron gemurmureer. Hulle sê in vers 2, in die woestyn, daar staan, het die hele volk, hulle teenoor Moses en Aaron begin verset, en gesê, as ons maar liewer in Egipte omgekom het, deur die hand van die Here, terwyl ons daar by die vleispotte kon sit, en oor genoeg kos kon hê om te eet. Nou het julle ons laat wegtrek tot in hierdie woestyn, om die hele volk van honger te laat omkom. Maar net in die volgende vers sê God dan, wat kla hulle so? Ek sal vir julle kos laat reën uit die hemel. Julle moet net vra. En nou as ons dink aan wat ons gelees het in Handelinge 15 en hier in Galasiërs brief en Paulus skryf en van sy ander briewe in die ander gemeentes was daar soortgelyke probleme, dan klink dit letterlik of die geskiedenis homself herhaal. 'N nasie, 'n gemeenskap wat deur middel van die grootste wonderwerk ooit in bevryding kom, wat die ewige lewe as 'n genade geskenk ontvang, wat weer begin terughinker na slawerny. Dit klink absoluut ongeloofbaar, die weerbarstige, ondankbare Israeliete wat terughinker om terug te gaan na wat? Na 'n fisiese dood. Maar vir die Galasiër gemeente is Paulus baie ontsteld, want hulle hinker terug na 'n geestelike dood, en daarom spel hy dit vir hulle uit, en hy is baie ontsteld. Julle, as mens nou mooi gaan lees, en dit gaan vorentoe nog sterker uitkom ook, ons sal nog daarby kom, die diepe, diepe teleerstelling en ontsteltenis van hierdie apostel, wat hierdie gemeente self daar begin het, en hulle geleer het, van die genade wat God deur Jesus Christus vir hulle gebring het. In hoofstuk 1 vers 6 sê hy, dit verbaas my, dit verstom my. Hy sê in die boodskap staan het so mooi, hy sê, wat is dit deesdae met julle? Ek kan nie glo dat julle so gauw van God afgekeer het nie. In die Nuwe Testament wat nou onlangs uitgekom het, staan dit so, ek is geskok dat julle so gauw julle rug op God gedraai het. Onthou, dis wat Paulus sê, hy sê, daar is nie 'n goue middenweg, jy kan nie in hierdie situasie jou brood aan al twee kante probeer botter nie, jy kan nie genade omhels en nog 'n bietjie teruggaan na wetsonderhouding toe nie, jy moet besluit, dis die een of die ander een, en daarom word het so radikaal vertaal met julle Galasiërs, julle wat nou agter hierdie dwaalleraars aan wil gaan, julle het julle rug op God gedraai. In hoofstuk 3 hier in vers 1 het ons gelees, o, julle dwaase Galasiërs, daar staan letterlik, wie het julle getoer? Hy sê, iemand het met oë verblindery julle getoer. Julle, voor wie se oë Jesus Christus as het ware uitgebeeld is, in die 83 vertaling staan het ook so mooi, hy sê, is julle dan so sonder begrip, wie het julle verstand benevel? Jesus Christus is toch so duidelik aan julle verkondig,
dat jy hom as het ware aan die kruis kon sien hang. Hy sê, ek het jy so mooi vertel, precies wat op Golgotha gebeur het, en met die leeg graf. Daar in die boodskapvertaling staan daar, vroeger is die goeie nie so duidelik aan jylle verkondig, dat jylle vir Jesus Christus met jylle eie oë aan die kruis kon sien hang. Wat het intussen skeef geloop? Paulus is hewig ontsteld, hy is eintlik woedend vir die dwaling van hierdie Christene wat ex-Jode is en meestal voormalige fariseers wat oonskynlik tot bekering gekom het, maar nou begin hulle ware klere na vore kom, want Jesus het gesê, 'n boom sal aan sy vrugte geken word. En hulle het hierdie dwaling subtiel in die gemeente weer ingebring. In hoofstuk 1 vers 7 en 8 skryf hy, dat hulle hierdie goeie nuus van die verlossing deur genade van in Jesus Christus, het hulle verdraai. Hy skryf daar, julle het mense geword wat die evangelie, die goeie nuus van Christus probeer verdraai en dit is hulle wat julle in verwarring bring. Dan sê hy vir hulle, maar hoor my nou mooi, al sou een van ons apostels of leiers of selfs 'n engel uit die hemel aan julle 'n evangelie verkondig wat in stryd is met die evangelie wat ons oorspronklik aan julle verkondig het. Die vloek van God sal hom tref. Dis 'n baie radikale uitspraak wat Paulus maak. Hy praat nie sommer sulke kreetaal en sulke veroordelende goed en sy briewe is goeie nuus. Hy sê ek het my voorgeneem om van niks anders te weet nie as die Christus, die gekruisigde. Nou sê hy, maar as iemand kom met 'n ander tipe boodskap as genade, die vloek van God sal hom tref. Want, wat is die implikasie van hierdie? Dis nie sommer net so 'n bietjie van 'n ander teologie, so 'n bietjie van 'n nuance nie. Hy sê, julle het julle rug op God gedraai. Hy sê, iets het skeef geloop in hierdie gemeente. Hy is hewig ontsteld. In hoofstuk 2 vers 11 sê hy vir die gemeente, kom ek herinner julle daaraan dat hierdie saak so belangrik is, dat ek selfs by geleentheid die leier apostel Petrus in die openbaar aangespreek het, toe hy net so begin neig het om ook hierdie geleide te maak. En Petrus het nie eers die genade verontagsaam nie. Petrus was volgens Paulus net so bietjie skynheilig, toe Paulus vir Petrus gesê, nee, stop het net hier so. Petrus was maar net daar in Antiochia, hy daar staan in die boodskap, een rukkie later toe, was ek saam met Barnabas, hulle daar in die stad Antiochia, waar ons gewerk het, Petrus het ook so intoe gekom, en daar moes ek hom voor allemaal aanspreek, omdat hy verkeerd opgetree het. Nou, Petrus het daarom nie wetticisme weer probeer inbring nie, maar Petrus was aan die werk ook onder Christene uit die heidendom, en hy het hom totaal en al met hulle vereenselwig, want daar was geen onderskeid in die Christendom, van waar het jy vandaan gekom van tevore nie. Dit was een nieuwe familie, een volk, Petrus noem hulle eintlik 'n koninklike priesterdom, 'n nieuwe volk wat vir God afgesonder is. En dan sê Paulus, en Petrus het te lekker saam met hulle gekuier en geëet, totdat Jakobus daar aangekom het. En op daardie stadium was Jakobus die leier van die gemeente in Jerusalem. Nou, Jerusalem was so bietjie meer behoudend, want hulle het uit hoofsaaklik ex-Jode bestaan. En die oomblik toe Jakobus daar opdaag, toe onttrek Petrus hom van al sy vriende, en hy begin skielik om net saam met die Christene te eet wat voorheen Jode was. Baie skynheilig, nê? Nee. Openlik. En Paulus sê, ek moes hom daarvoor almal aanspreek, omdat hy verkeerd opgetree het. Paulus verwys in hierdie brief ook vir die gemeente na die besluit wat die apostels en die gemeente onder leiding van die Heilige Gees, so skryf hulle dit daar in Handelinge 15 geneem het. Toe wetticisme en die Joodse wetsvoorskrifte skerp afgewys is en gesê het, ons kan nie daar die juk
op 'n Christen plaas nie. Die implikasie van hierdie dwaling som Paulus baie mooi op en eintlik ook 'n bietjie grafies. Hy beeld dit mooi uit in hoofstuk 3 vers 1 sê hy vra vir die gemeente, "Weet julle getoer?" Hy's eintlik kwaai, bietjie sarkasties met hulle. Hy sê, "As julle nou net mooi terugdink, dan het ons dit so duidelik hierdie genade aan julle verkondig dat julle as ware Christus aan die kruis kon sien hang. Maar nou tree julle op asof julle verstand benewel is," sê hy. In hoofstuk 2 vers 18 het hy geskryf, "Ek wat Paulus as 'n wedergeborene is," hy sê, "ek is saam met Christus gekruisig. Dis nou nie meer ek wat lewe nie, maar Christus wat in my lewe. En dit is die getuienis van elke wedergeborene." Daardie uitbeelding wat hy hulle vertel het van hoe Christus gesterf het op Golgotha, hy sê, "Maar onthou nou, ons het saam met hom gesterf. Ons is saam met hom opgewek." En dan in hoofstuk 2 vers 21 sê hy, "Ek kan nie, ek verwerp nie die genade nie. Want as 'n mens vrygespreek kon word op grond daarvan dat hy die wet onderhou, dan sou dit immers beteken dat Christus verniet gesterf het." En nou vorentoe in hierdie brief gaan ons nog lees dat Paulus sy ontsteltenis nog duideliker uitspel, want die dwaalleraars wou selfs die besnydenis terugbring as 'n voorwaarde vir redding, vir verlossing. Nou net om vir u te wys dat dit is nou nie net Paulus wat nou hier sommer so een oggend met die verkeerde voet uit die bed uit geklim het nie. Daar was in die ander gemeentes ook van die ex-Jode wat so bietjie begin neig het weer na hierdie wettisisme. Daar was vir hulle 'n mate van sekuriteit in die ou natuurlike manier van dinge doen. In Filippense 3 vers 3 skryf hy dan vir daardie gemeente, "Ons doen nie meer die Joodse besnydenis nie." Hy sê, "Want ons het die ware besnydenis, ons wat God deur sy gees dien, ons wat ons op Christus Jesus beroem en nie op uiterlike dinge vertrou nie." Nou kan jy dalk vir my vra, maar ja, okay, maar wat nou het dit met my te doen? Hier's tog nou nie ex-Jode in ons gemeente nie, hier's tog niemand wat nou weer wettisisme probeer bevorder nie. Is jy al seker? Vra ek tong in die kies. Baie Christene, meestal onbewustelik, beweeg vandag weer 'n bietjie terug na 'n vorm van wettisisme. En die rede daarvoor, kyk, op die ouend moet ons self verantwoordelikheid neem. Ons kan nie enige iemand blameer nie. Ons kan nie die duiwel blameer nie. Dit is totaal en al nie verskoning wat aanvaarbaar is om te sê die duiwel het my dit laat doen nie. Jy kan ook nie sê maar ek is so groot gemaak nie. Jy kan nie sê ek is verkeerd geleer nie. Al is al daardie redes moontlik. Ek en jy moet self verantwoordelikheid neem, want God het sy Heilige Gees in jou gegee en hy het vir jou verstand gegee en jy het 'n Bybel om te lees. Maar daar is tog iets wat ek vir ons eie verdediging net moet noem. Maar moenie dit asseblief as 'n verskoning gebruik nie. Ons is groot gemaak om niks verniet te kry nie. Ek hoor die een na die ander motiveringspreker in Engels sê, "There is no such thing as a free lunch." Ons kry niks verniet nie. So ons voel, dis vir ons goed om iets te verdien, om te werk vir iets, en dan wanneer ons dit kry, dan voel ons goed. Ons het daarom nie gebedel daarvoor nie. En dit was waarskynlik wat, onthou die hele Joodse systeem het so gewerk. Ons, as jy al hierdie wette nakom, dan is jy in God se goeie boekies. Ek gaan dit nou nie weer lees nie, gaan lees maar weer hierdie gedeelte wat ons nou gelees het. Paulus sê, dis 'n vloek, want as jy daai pad loop, dan staan daar in die Ou Testament, dan moet jy elkeen van daai honderde wette stiptelik nakom, anders is daar geen kans vir jou nie. Daarom was dit nooit 'n haalbare manier om by God uit te kom nie, want niemand kan dit doen nie. Maar daar's 'n bietjie sekuriteit in reëls en regulasies, nê. Nou ons is geleer om produktief te wees. Ons is geleer om te presteer.
Ons is allemaal geleer van Newton's derde wet. Al het jy net in graad 8, standaard 6 wetenskap gehad. Die ding ontstel my maar net soos vir Paulus. Wat sê Newton's derde wet? Ek gaan nou liever nie iemand hier vra om hand op te steek nie. Newton's derde wet sê vir elke aksie is daar 'n gelyke en 'n teenoorgestelde reaksie. En dit is hoekom ons so graag straf wil ontvang. Prophet sing mos, ach dominee, sal jy ons bietjie kom slat? Want ons wil so graag geslaan word. Ons wil so graag die wet hoor, dat ons kan hoor, waar was ons nou hierdie week verkeerd, dat ons net gestraf kan voel. Maar dan kan ons weer sê, ons is jammer, en dan kan ons weer skoon kom. Daar is soveel in ons ingeprent van kleins af, van aksie en reaksie. En dis 'n neiging wat ons in ons ou mens gehad, ons sukkel om te ontvang, om genade verniet te kan kry, om soos kindertjies net in te storm by die Here, net met ons handjies te kom en net te ontvang. Ons sukkel om soos bedelaar te sê, ek het niks, kan ek asseblief net genade kry? En dan hoor ons die Here sê, maar dit was my plan van altyd af, van voor die skepping af, was my plan genade verniet. Waar kom julle aan hierdie ding van om te werk daarvoor of om dit te verdien? Ons hoor dit in Jesus se lering en in sy gelykenisse en sy optrede, die gelykenis van die wegloopkind wat teruggekom het en die reaksie wat hy van sy pa verwag het was om 'n slaaf te kan word en dan te kan werk net daar as een van die werkers. Dis hy het nie dit gekry nie. Hy kry genade. Hy kry 'n nuwe klere, ring, skoene. Hy kry 'n partytjie met die kalf wat alreeds lank terug begin voorberei is vir hierdie fees. Die pa het nie daai dag gesê, okay, nou moet ons seker begin reël vir 'n partytjie nie. Die pa het dit beplan. Dit is die inhoud en die wese van die goeie nuus van verlossing deur genade in Jesus Christus, dat dit nie enigsins staat maak op my prestasie, my verdienste, die onderhouding van enige reëls of enige uiterlike goed waarna ons as mense kan kyk nie. En daarom sê Paulus in vers 3, is julle so dwaas? Julle het met die gees begin. Julle kon Christus amper letterlik sien hang aan die kruis. Wil julle nou met die vlees eindig? As julle dit doen, sê hy, dan het julle julle rug op God gedraai. En dan sê julle eintlik, Christus het verniet gesterf. Mag die Here gee dat wanneer ons nou die nagmaal gebruik, ons verstaan ook dat die nagmaal is nie 'n beloning omdat ons nou ons sonde bely het en ons het nou gekom vanoggend om vir die Here te sê ons is nou jammer vir alles wat ons tot 10 voor 9 gedoen het en nou wil ons kom net sê dankie vir die vergifnis wat ons kan proe nie. Dis genade, dis liefde. Jy is welkom by die nagmaal, kom sit by die liefdesmaal en kom proe as die brood gebreek word, dat jou hart warm word van God se liefde, nie van enige iets wat jy reg gedoen het of bely het of oor jammer voel nie. Dit is net genade. Amen. Kom ons bid saam. Here, help ons om genade te verstaan. Help ons om u geskenk te verstaan. Help ons om ons hande oop bakkant te hou, om dit te wil ontvang. Help ons om te hoor, as Paulus sê, ons mag nie ons rug op u draai deur te dink, ons kan een of ander reël onderhou, of een of ander prestasie lewer of ietsie reg doen dat u ons moet raak sien nie. Help ons om dit net te glo en te aanvaar dat u voor die skepping al ons raak gesien het, ons toegeskep het en u liefde op ons uitgestort het dwars deur Golgotha en die oop graf. En tot nou toe u liefde net in ons harte wil uitstort. En dankie dat as ons nou die nagmaal gaan gebruik, ons dit kan proe. Ons verdien nie nagmaal nie.
Ons geniet dit en ons doen dit in herinnering aan wat U vir ons gedoen het. Dankie dat ons kan weet, so klein bietjie kan weet wat liefde is. Omdat U ons eerste lief gehad het. Amen.